Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na Jesus se ontmoetings met sy disippels na sy opstanding. Die belofte van krag, die belofte van lewe. Die lering van hoe gaan julle nou my disippels wees as ek opvaar hemel toe. Kom ons kyk na nog so 'n ontmoeting. Johannes 20:11 sê hy: Maria het buite die graf gestaan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk en in die graf ingekyk. Sy sien toe twee engele met wit klere aan, wat sit op dieselfde plek waar die liggaam van Jesus gelê het. Een aan die kopkant en een aan die voetekant. Hulle vra haar: Vrou, waarom huil jy? Sy antwoord hulle: Hulle het my Here weggeneem en ek weet nie waar hulle hom neergelê het nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en Jesus daar sien staan, maar sy het nie besef dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar: Vrou, waarom huil jy? Wie soek jy? Ons sien hier weer een van die gebeurtenisse van na die opstanding. En dit is 'n gebeurtenis wat gepaard gaan met baie vrae. Die engele vra vir Maria vra, Jesus vra vra, hoekom huil jy, wie soek jy, waar het hulle hom neergelê? Is vra op vra op vra. En ek dink hier seker een van die grootste kentekens van die opstanding. Ons het nog vra. Mense het nog vra. Die wetenskap het vra. Ateëste het nog vra. Mense wat net moeilik is, het vra. Vra was deel van die opstanding. Hoekom? Want het is so bonatuurlik. Het is so onbeskryflik wat gebeur het. Eerstens God, tweedens mens wat sterf. Die godheid wat sterf is klaar absurd. Tweedens die mens wat uit die doodheid opstaan om sy godheid te bewys. Dis so, hoe gebeur hierdie goed? So is iets van die kern van die opstanding. Jy kan vra. Jy kan wonder oor goed. Net ons maak klaar ook onthou sy huil. Die Here is okay met huil. Die Here is okay met vra, twyfel, onsekerheid, seer, pyn en huil. Maar sy hele okay daarmee is eintlik ek kan dit genees. Ek kan iets doen vir jou. Ek kan 'n wonderwerk doen. So kom ons bid nou en sê Here, ek het vra en ek huil, maar ek weet U kan iets daaromtrent doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons het vra. Die wêreld het vra. Die mensdom bombardeer die kerk met vrae. En dit was van die begin af so. Want het bly 'n wonderwerk dat U uit die doodheid opstaan. Saam met die vrae kom hartseer en pyn. En ons weet nie hoekom gebeur goed nie, maar saam met die huil kom troos. Here, ek bid dat U nou mense sal troos. Nou mense reg oor ons land sal troos in Jesus naam. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.